En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, ek kyk hierdie videoetjies en ek kyk hierdie verskriklike storms in die Kaap. Ek hoor van golwe wat 'n duining van 7 meter het, bome wat ontwortel word, dakke wat net afwaai, voertuie wat omwaai. En ek sit by myself en dink, how lucky you are. Hoe geseënd is ek nie? Ja, ek beleef die koue en ek hou nie van die winter nie. Maar ek is in 'n area waar daar nie sulke storms is nie. Waar dit nie so woes gaan nie. Ek het nou selfs gister, terwyl ek van hierdie goed kyk, gewonder wat word van al die bergies daaronder in die Kaap. Hulle is nou totaal en al blootgestel aan hierdie elemente. Kan ek jou vra dat ek en jy vanmôre spesifiek sal intree vir hierdie stormgetuisterde gebiede? Here, dankie dat ons vanmôre kan bid daar waar dit so stormagtig is. En ek praat van die werklike storm van die elemente, Here. Daar waar mense skade gelei het, daar waar mense eenvoudig nie meer weet wat ek kan doen nie. Dankie dat ons weet U het die storm laat bedaar, toe Petrus uit die bootjie uitgeklim het en toe U weer terugklim in die skei, toe is die storm stil. En ek wil net vanmôre kom bid, Here. Kom klim in die skuitjie terwyl hy in die storm is. En ek dank U daarvoor. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.